Psalms saam met my Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre trek ons op by Psalm 116. In Psalm 116 se opskrif sê vir ons: Hoe kan ek die Here vergoed? Hoor wat sê vers 7. Kom weer tot rus, my siel, want die Here het goed gedoen aan jou. Wanneer ek soms moeg en onrustig is en kommer dreig om my vrede te kom steel, herinner ek myself aan die versie. Hierdie is 'n duidelike beeld van hoe God ons ontwerp het om in die onstuimige, onrustige plek waar ons bly, ons rus in Hom te vind, in Hom te bly. Dis juis wanneer ons in Hom bly wat ons perspektief verander en ek die lewe om my deur sy oë kan sien. Dis dan wanneer sy vrede my gedagtes en gemoed oorspoel en ek kans sien vir die dag van môre. Ek dink aan die woorde van hierdie ou lied wat gesê het: Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of the earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Hierdie Psalm sê vanmôre vir ons: U rus gee my krag. Mag jy in hierdie dag God se rus in jou lewe ervaar. Amen.